Graad 7 Wiskunde met Juffrou Heidenreich. Kom ons kyk na die herleiding van 'n onegte breuk na gemengde getal. So dit is hoe 'n onegte breuk lyk. My teller is groter as my noemer. En as ek hom nou korrek gaan herlei, dan gaan hy so uitdraai as 'n gemengde getal. Ek het 'n heel getal met 'n breuk vooraan. En hier sal my teller kleiner wees as my noemer. So, as ons die getalletjie 8 vat, 1, 2, 3, 4, 5 tot by 8. En ek moet gaan kyk hoeveel 3 ek uit 'n 8 kan haal. As ek hierdie drietjies vat, dan sal mos enetjie wat ek so ver kan uithaal. Hier's nog 3 getalletjies wat ek kan uithaal. So ek kan al 2 uithaal. Hier is ongelukkig nie 3 getalletjies of syfertjies nie. So ek kan slegs 1, 2 uithaal en dit is waarvandaan my heel getal 2 dan kom. Dan sit ek op die ou ende met hoeveel stukkies nog oor? 1, 2 stukkies en dit is waarvandaan my teller kom. Jou noemer moet jy nie eers oordink nie, want my noemer bly dieselfde. So kom ons vat die volgende voorbeelde. 9 op 2. So as ek die getal 9 gaan uitskryf, dan lyk hy so. En ek gaan nou kyk hoeveel groepies van 2 kan ek hier uitvind. 1, 2, 3, 4. So my heel getal is 4. As ek daai 4 groepies nou klaar geskryf het as 'n heel getal, bly daar slegs 'n getalletjie oor, enetjie oor. En weer eens, ek dink nie eers aan my noemerie, want my noemer bly dieselfde. Hierso is waar veelvoude jou help. Jy hoef nie hom altyd so uit te skryf nie. Jy kan gaan tel in vywe. Ons kan net nie oor die getal 10 gaan nie. So jy gaan tel 5, 10, as hy. So 2 is my heel getal. Het daar enigietsie oorgebly? Nee, niks het oorgebly nie. So my antwoord is slegs 2.